Dit is nou seker amper 10 uur by Alkmaar Lodge. Dinge lyk nie goed nie. Soos jy sal sien en hoor op die mic, lyk dinge glad nie goed nie. Die probleem op hierdie stadium is dat ons is in die veld op 'n runway. Was sleg. Slegter. Baie sleg. Dan is al lang ruk niks. En dan kry jy hierdie weer. Maar as. As, As. ou Bally Paul en James nie geleer poep ruik het tot 6 uur nie, kon ons in die lug gewees het. We made a judgmental error yesterday om oor hierdie plaas te vlieg, want toe ons hier oorgevlieg het, toe Nice pluk die ou sy gas bakkie uit, pluk hy sy bakkie uit, toe is ons gecommit om nou agter sy bakkie aan te vlieg. En as ons hierdie plaas misgevlieg het, het ons nou op Eagle flight gesit. Lekker in TV kyk en 'n bier drink. Nice guys come last. Ons moes gistermiddag Deur geskied het. bygespreek. Sê net hoe kom het ons nie dat ons dit net op rekord kry. Ons het nie, want James het gevoel dit is teen sy innerlike beginsels om weer eens vir die ou te sê ons kom nie. En ons het toe bo oor sy lodge gevlieg en hy het met die bakkie uitgekom en gejaag in die middel van die veld toe ons moes land. So ons is toe gecommit om hier te slaap. Dit was die ding. Gistermiddag was die weer perfek. Dit was stil, dit was rustig, dit was kalm. Ons kon Deurgegaan. easy die laaste halfuur gedoen. Okay. So wie se skuld is dit? James Bond, die Alias Okay. alias die geel kanarie. Plaas net ook op rekord dat ons het 'n vergadering op Bothaville gehou. Waar elke ou demokraties, ja. Kom. Elke ou het 'n demokratiese input gehad. Wat was jou gevoel daarso? My gevoel was stryd deur Eagle. Nee, op Bothaville. Ek het gesê, Mens doen dit nie. ek het gesê dat die ou vra R500 'n aand en op Eagle Flight slaap ons goedkoper. So kom ons En gaan toe op 'n Eagle stadium toe sê ek, kom ons gaan, toe sê hulle nee. Ek het gesê, Wat het ek gesê toe ons hier oorkom? hier, Ja? jy het gesê kom ons skuif, Daar sê. maar jy het dit in 'n grappender wyse. Nee. Hier is ons nou Hier op is die die skuldige. Hier is die skuldige. Ek is die skuldige. Dis nie so nie, ons het vergadering gehou. Dis 'n demokratiese besluit, maar ek is die sondebok. Ek hoop dit nie daar breek 'n vliegtuig nie, want as daar 'n vliegtuig breek hier op die grond, dan gaan ek hom seker moet regmaak ook. Ons kan oor 30 minute koue bier drink. Julle weet dit, nee. As jy die guts het om nou op te styg en ek het nie die guts. Ek het ook nie die guts nie. Presies. Daai is 'n honeymoon windkous. Ja, dis 'n honeymoon windkous. Daar is hy. Sien julle, sien julle, sien julle. Dis die sorry site vanoggend. Ek dink dit is hulle voel hier's reën in die lug. Gewoonlik is die diere soos daar reën in die lug is, dan spring hulle so rond. Hier is reën in die lug. Ek sien die weer is daar aan die ander kant hardloop hulle. Nou sien hulle die weer aan die ander kant hulle hardloop. Ja, hol. Dit is nie stront wat ek praat nie, hoor. Nee, is maar jou. Ek praat die waarheid. Dis in die gene van die bok. Dit is instink. Kyk as hulle hardloop almal aan daai ding is dit. Hulle het nou 'n meeting aan die gang. Brian, ek dink die wind waai nou 'n bietjie minder. Hy doen. Ja, nee, soos hy nou is, sal James vir ons eerste opgaan, 'n paar circuits doen. Ek sal opgaan eers. Anders rapporteer Maar ek is lus hoe lyk die dinge te gaan. Ek dink ook ons moet gaan. Daar lê, daar lê, daar lê. Check. Hallo, wat is dit? Ek moet 'n boodskap los. Ons net gaan. Hoe laat sit dan, kerels? 2:15. So 9:45 ons sit nog hier op hierdie vliegveld by Almar Lodge. Dit lyk vir ons of die wind wil sak en optel. Ons weet nie hoe lyk dit by jou en wat is jou gevoel oor die weer? Jy ken die wêreld. Dis vir ons letterlik 'n halfuur tot by jou en dan het ons dan hopelik bietjie hangar space. Asseblief gee my 'n likeie. Dankie. Bye. Dis James hier. Okay. Ja, ons moet check. It's not looking up. Maar wag nog bietjie. Hy raak 'n bietjie ligter. Hierdie ouetjie, weet dit. Lekker op die runway. Baie nou. Daar vir jou redelike, hier is byvoorbeeld iets wat jy nie op die runway wil hê nie. Hoor? Ja. En moenie as mense jou bel en sê jy wil by hulle slaap dat en sê jou runway is mooi, dan het hy sulke muursope op nie. Ek wou hier land waar die muursoop is, toe balloon ek bo oor hom O ja. en toe gee ek weer bietjie krag. En toe Ja, land dit ek is die about klippe in. daar. En toe moet ek vreeslik met my voorwielietjie manoeuvreer om die klippe mis te ry. Hy moet so maak met so flex wing. Ja, maar die punt is net dit is te erg. Dit is te erg. Maar waar is jou idee wat doen die vlerk in die lug? Kommentaar op jou posisie onder my vlerk. Hoekom is jy hier? Because it's raining is pouring. Ons het nou gehardloop om die trikes vas te bind vandag. Want die baie vinnig. Nou wag ons maar. So, we wanted adventure. And now we have Now we have adventure. So, is bietjie frustrerend want ons sit al die hele dag hier. Dit is nou 12 uur. Ja. Dit is nou omdat ons wil Namibië toe vlieg, nou het ons somer weer in die herfs. Dit is nou wat hier aangaan. Hopelik reën hy uit. En dan het ons daai wonderlike na die reën sonskyn weer. Pragtige stil lug. Verkieslik reg wes. Tailwind nie meer as 10 knope nie. Net sodat ons by Eagle kan gaan land teen wel Voor donker. Middag voor donker. Ja. Wat? Jy drup hier op my dinge sit. Op my airphone. Wys my, ek sien. Ek sê ek kan met sekerheid sê daar's nou baie min wind. Effe druppeltjies nog in die lug. En as ons byvoorbeeld Sein toe moes vlieg wat noord is, dan sal ek dit nou attempt het. Maar as jy kyk na die weste waar ons heen wil gaan, ek wonder nou net, het die wind die reën gebring of gaan die wind nou weer kom as die reën weg is? Weet die guys, wie? Maar die wind's nou weg. Ek het Hy is met die weg? windkous gaan praat. Hy sê Weet vir my Sanana. plastiek sakkie. Want ek wil hierdie goed in plastiek, ek wil die ding, maar die weer is nou lyk my weg. Is weg. Maar hy drup nog hier so af. Kyk hier. Ja, hou los maar net so. Hier kom hy aangejaag na die storm. "Dude, die weer is weg." Check nou. Check nou daar oorkant, kom jy jou aan. Dis nou Luan daai of 'n sakkie. Sakkie, het jy koffie gebring? Nee. Nou wat, hoe's jou hart? Swart. Nou wat kom maak Dit jy swart by my hart, as jy man. nie Nee, ek het koffie net bring gedink nie? julle moet saam met my gaan bly sommer. Hoekom? Ek het julle plek alles. Is het jy vir ons plek? Ek is so bly. Jy het vir ons lunch ook. Ja. Hæ? Nee, ons staan hier so, ons sien dit gaan reën. Nou sien ons hier kom die van as dit klaar gereën het. Nee. Ek dink ons moet saam sakkie ry. Ja, Sakkie sê gou vir my, hoe vol is daai lodge? Het julle baie mense daar? Nee. Daar is nog plek vir ons. Ja, nee, ons het nog gedink ons moet nie al julle goed uittel daar om te oor te trek en wat want As ons miskien nog weer nog moet slaap. Ek het klaar geweet. Jy het hierdie weer gereël. Jy like ons te veel. Jy Ja, soek ons jy nog like ons weer hierso. Jy wil hê ons moet hier bly. Ja, jy sien. As ek kyk daar agter jou nê, dan stem ek saam dat hierdie is net die begin. Ons trikes gaan nat reën. Hulle weet nie omwaai nie. Ek sê jou nou, ek sien ons slaap hier. Ag, is dan 'n lekker plek om te slaap. Ja, hier is Zamalek. Dis Zamalek. Ek soek nou 'n lang ramsakkie. As ek daar kom, soek ek 'n dubbel Captain Morgan. Dis reg. Daar's hy, hier is die gasvrou. Nou moet ons vashou. Nou is ons hier die verkeerde kant. Ek weet, maar ek dink ons moet net Maar ek kan altyd net die vlerk drop aan die kant. So dis nie. kom hier een alweer. Gaan ons nou maar hoe sê jy, 'n lang ram drink. 'n Lange. Right, kom ons maak klaar. En so eindig ons. Ja, so eindig ons Saterdag. Sakkie vat ons lodge toe. Daar is die Eries. Enige kommentaar? Ek is nat. Okay. En ek is ook nat. Pap nat. Gaan nou my flight suit vir Sakkie gee. Ek gaan meteen wil droog gooi en dan gaan ek 'n bier drink. As ons nie in Nam eindig nie, eindig ons nie in Nam nie. Ons het dit van die begin af geweet. Solank ons holiday hou vir 11 dae is ons happy. Ons gaan nog lekker vlieg. Vir nou drink ons ram. Ja, ons gaan nou daai ramme kap. Pryse. Ja. En ons kyk weer môre lyk die lewe. Ja, ken jy iemand in Kuruman? Jy. Ken jy iemand in Kuruman? Nee, ek praat met jou. Nee, lyk my die voeltjie het nie familie also in Kuruman nie. So ons sal maar bietjie rondbel.